Welkom by vandag se begeleide gebed. Ons wil jou graag help om 'n spasie te skep waar jy kan groei in jou verhouding met Jesus. Kom ons neem 'n oomblik om stil te word. Maak jou oë toe en sit op 'n plek waar jy kan ontvang van die Here. Vandag is die laaste dag van die jaar en ons kyk uit na 'n nuwe jaar met groot verwagting. Maar meer as 'n nuwe jaar is my gebed dat jy 'n nuwe lewe sal ontvang van die Here. Ek wil met 'n paar vrae begin. Jy al ooit getwyfel in jou waarde? Het omstandighede al jou selfvertroue gesteel? Dalk leef jy met skuldgevoel oor jou foute in jou verlede. Is daar veroordeling of vrees in jou hart? Voel dit soms vir jou of die Here ver is en nie regtig belangstel in jou uitdagings nie? Ek vra jou hierdie vrae, want in sommige tye in my lewe het ek ook daarmee gestruggle. Soms is jou onsekerheid so oorweldigend dat jy nie weet wat om hiermee te doen nie. Nou hierdie plek van kwesbaarheid en vrees is presies waar die Here vandag jou wil ontmoet. Hebreërs 10 vers 19 help ons met ons onsekerheid en met ons vrese. Hoor wat sê Hebreërs 10 vers 19 tot 23. Terwyl ons dan vrymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan deur die bloed van Jesus, op die nuwe en lewendige weg wat hy vir ons ingewy het deur die voorhangsel heen, dit is sy vlees, en ons 'n groot priester oor die huis van God het, laat ons toetree met 'n waaragtige hart in volle geloofsversekerheid, die harte deur besprinkeling gereinig van 'n slegte gewete en die liggaam gewas met rein water. Laat ons die belydenis van hoop onwankelbaar vashou, want hy wat dit beloof het, is getrou. Hierdie is sulke goeie nuus. Jesus het vir eens en vir altyd gekom om ons te kom red en te reinig van ons verlede, ons skuld en ons skaamte en van slegte gewoontes. God gee vir ons 'n nuwe hart. Hy gee vir ons nuwe lewe. Nou hoef ons nie meer 'n dag langer te leef met ons onsekerhede en vrese en twyfel nie. En bo-op dit het Jesus ons vergewe en verlos van sonde, skuld en skaamte. Jy hoef nie op jou eie te baklei hierteen nie. Jesus het gekom om vir ons lewe te gee en dit in oorvloed. Jesus het gekom om vir jou nuwe lewe te gee ten spyte van mislukkings. Jesus gee vir ons nuwe lewe ten spyte van ons omstandighede. Jesus gee vir ons nuwe lewe ten spyte van wat mense aan jou gedoen het en wat hulle oor jou sê. Jou slegte gewoontes is nie groter as wat Jesus aan die kruis gedoen het vir jou nie. Maak jou hart oop vandag en ontvang dit wat die Here vir jou gedoen het aan die kruis. Herhaal dit agter my aan. Jesus, ek aanvaar u vergifnis vandag. Jesus, ek aanvaar u geregtigheid vandag. Jesus, ek aanvaar u genade vandag. Hemelse Vader, ek bid dat u ons opnuut sal vul met die krag van die Gees, sodat ons 'n nuwe begeerte sal hê om u te kan volg. Die Here wil jou vandag wys watter area in jou lewe vernuwing nodig het. Neem 'n oomblik nou en laat toe dat die Here vir jou kom wys waar wil hy nuwe lewe bring in jou lewe. Neem 'n oomblik om stil te word voor die Here en laat toe dat hy met jou praat. Nou wil ek jou nooi, bid en vra die Here dat hy vir jou nuwe passie sal gee, sodat jy hom sal bewonder, te sal smag na die Here, na 'n dieper verhouding met hom. Volgende wil ek jou nooi om te bid dat jy sal beskikbaar wees om te bou in ander gelowiges se lewens in. Laastens, kom ons bid dat die Here ons sal gebruik om 'n lig te wees vir die wêreld, 'n wêreld wat verlore is, dat ons sal lig
en hoop sal bring in ons onmiddellike omgewing. Hemelse Vader, dankie dat U deur U Seun ons kom vergewe het, verlos het en regverdig kom verklaar het. Dankie dat ons 'n nuwe hart, nuwe lewe kan hê en 'n geloofsekerheid wat kan hoop bring vir 'n wêreld om ons. In Jesus naam. Amen.